Planet Joy en julle kyk MK Flits. So as jy braai op braaidag of enige ander tyd van die jaar, onthou om altyd veilig te braai, want hierdie is wat laas jaar gebeur het by ons braai. En ons wil nie hê dit moet weer gebeur nie. So terwyl my kole brand en ek op my eerste brandhas is en voordat ek nie vir jou die nuus van die week kan bring nie, kom ons kyk na MK Flits. MK Flits. So onthou jy daai video wat op YouTube was van die comedian wat gepraat het van "Mami, ek wil wheelies hê"? Mami, mami, ek wil wheelies hê. Ek wil wheelies hê. Vir Kersfees, ek wil wheelies hê. Wheelies. En ek wil hy Spider-Man hê daar so. Ek wil almal hy goedes hê. Geef my daai, geef my daar, sê die maar uit jou, fuck. Nou deesdae manipuleer die kinders hulle ouers in die winkel deur vir hulle te sê hulle gaan nie meer vir hulle lief wees as hulle nie vir hulle koop wat hulle wil hê nie. Soos hierdie dogtertjie. What if I told you we're not getting anything today? If I don't get any points for any horses, I won't be able to love you anymore. You won't be able to love me anymore, that's it. I'll only be able to love my mom. So kom uit hieronder in hierdie blok en vertel vir ons of jy al enige belaglike stout kinders gesien het in 'n winkel en wat gebeur het. Ons wil graag van jou hoor. Jy weet die blokkie hieronder, onder die video? Ja, daar. Vir mekaar, want dis ons deel die wêreld. So 'n man in Australië was so geïrriteerd met die verkeersdepartement dat hy besluit het om sy $60 fine wat hy gekry het terwyl hy iets gedoen het wat illegal was, te gaan betaal met meer as 1005 sentstukke. Hy het daar ingestap, sy sakkie oopgemaak en alles so op die tafel uitgegooi. Volgens die verkeersdepartement word al hierdie stukke veilig bewaar en hulle wag tot hy kom betaal met regte geld. Ondankbaar. So I can't accept that. En laastens, as jy nog nie Dans Dans Lisa se nuwe video gesien het nie, we got it. Klik net hierso en dan kan jy sien hoe Dion en Bouwer hulle self weer in die kaas dip met hierdie ene. Want dis ons teen die wêreld en dis ons vir mekaar. Want dis ons teen die wêreld. Dude, ek is so te mekaar. Ek weet nie wie is Penny, maar ek weet. Ek moet seker vir my 'n vleisie kry. Ek dink my kole is amper reg. Sluk ek al die bitter in 'n bitsige ontwikkeling wat sukkel om die vinger in my gesig te verklaar. Ek wil myself verdedig teen die stewige beledigings en deeglik nou die bewings van die storm laat bedaar. Steek ek self 'n vinger uit, wys dit altyd terug na my, dis eintlik in myself met wie ek eindeloos beklei. Vyf vingers in 'n vleis en ek hou dus trouens te weer is 'n minnaar teen 'n lyf. My lewe soos een met Okay, ons sit in 'n dodgy alleyway hier so iewers in Johannesburg, so in Planet Joy. Kon julle, toe julle jonger was, het julle ouers gesê julle mag bubblegum eet? Wel, ek sien julle almal koud. Ja, maar nie inslukkie, want dan knoop het jou. Ja, dan kom het jou darms en goed. Ek het ook dit gehoor. Ek het dit al gedoen en sluk ek het in toe ek klein was, toe begin ek huil. En toe lag my ma vir my, want hulle dink ek baie snaaks. Ek het gedink alles gaan knoop. So hulle so. Ek hou van jou ouers, hulle is nogal evil. Nou, hulle. Dankie ma en pa. Okay, so wat ons gaan doen is, het was altyd vir my lekker om bubbles te blaas as 'n kind. So ons gaan vir julle almal bubblegum gee en dan gaan ons kyk wie kan die grootste bubble blaas. Is julle amped? Is julle keen vir die challenge? I crawl around, fall and roll on the ground to watch things grow, wash away, yet I stay in the same place that I know. I find myself, feel the pain, it's easy. My bubbles was pretty useless. Blokkies het bietjie gewapper in die wind. Soos 'n klein chihuahua poepie. Not poepies. Uit 5 uit gee ek het 'n 0. 0.5. 1. So 3.5. Nie baie goed gegaan nie. Hy probeer. Nee, ek wou graag dat hy moes pap. Stel you for the So nou dat ek my vleis gekry het. My vleis. Is dit altyd lekker om 'n biertjie te hê saam met die vleis. Jy weet, terwyl jy braai en so aan. Nou, die ding van vriendskap 101 is, jy moet altyd vriende hê wat oorkom, al sê hulle nie julle is op pad nie. Hulle moet altyd genoeg bier saambring en julle moet kan lag, nie vir mekaar nie, maar saam met mekaar. Soos in hierdie video, en ek dink ek moet definitief nuwe vriende kry, want hierdie mense is awesome. Bit of a prank on our brother Russ. Yep. Oh, look at that. Basically, idea is we're plumbing his whole house with beer. Actually tastes really good. So skroef vir Miley, daar's 'n nuwe dans wat nou sy kop uitgesteek het. Ek hoop nie regtig sy kop wat uitgesteek het nie. En ek kan nie regtig enigiets meer hiervan sê nie, want die video spreek van self. Al wat ek kan sê is what the flits. Onthou, never judge a book by its cover en ook nie 'n wors by sy lengte nie. And I can only improve on it, but the more I improve, the more people are going to see the beauty of the voice. Klik subscribe, doen jou ding hieronder, laat weet ons wat jy dink van MK Flits. Vertel vir ons enige belaglike storie. Maar ek gaan nou gaan drink, want ek braai, maar net daarna sien ek jou by die bar. No animals were harmed in the making of this video.